buite grasveld, dag. 'N Stil somerswind beweeg rustig deur oop vlaktes droog gras en kleurvolle veldblomme. Ons volg 'n nuut getrapte wandelpad en sien 'n jong man gehurk onder 'n ou wilger. Juba, 18, is in sy skoolklere, moue opgerol. 'N Tipe profiel wat die antie sal beskryf as 'n opregte klong. In al ons lewens is daar 'n oomblik van verlies, wanneer ons afskeid neem van 'n ou self. 'N Kosmiese oerknal wat die geboorte van 'n nuwe self inhuldig. Hy skep 'n vuis vol sand en laat loop dit stadig deur sy vingers. Opeens is dit pynlik en bevrydend. Hoe wreed en mooi. Juba maak sy oë toe en met een stil asem neem hy die omgewing om hom in. Die stof in sy palms, warm oggendwind teen sy vel, vars grasveldreuke, sonbesies en blare in die ou wilger wat saamgesels. En asem uit. Van kort agter kom 'n roep geluid. Juba staan rustig op en gooi sy skoolsak oor sy skouer. Hy ken die spesie van voel sy lewe lank. Deur 'n klein gaping in 'n nabye oogiestraatheining kruip Mario, 18. Soos 'n stoute springhaas sien ons vir Mario, amper 'n spieelbeeld van Juba met effe jonger gelaatstrekke en aspris deur mekaar hare, vol lewenslus aangedraf kom. Sy skoollemp is oopgeknoop met 'n Johanneskerkorrel en die gereformeerde bluesband T-hemp onderaan sigbaar. Kleurvolle sokkies en oorfone wat hang om sy nek, als om Mario se raak my nie look mooi af te rond. Gestewel en gesmeer. Juba kan net sy kop skud en glimlag. Hy gooi sy arm om Mario se skouers. Kom my boetie, die sterre roep ons. Die broers, skouer aan skouer, stap aan. Gestewel en gesmeer, hè? Buite dorpstraat later. Die ritmes van 'n klankbaan wat ons herinner aan die oënskynlike ewige onraakbaarheid van ons jeug, verwelkom 'n warm dorpspot. Op afstand verskyn Juba en Mario. Hulle stap gesellig en vry. Nog twee jongmans sluit by hulle aan, met goed geoefende high fives en bladskitgroetes wat die rondes maak. Monty, 18, is maar en atleties, lang afstand type, skoolklere netjies ingesteek en das gestryk. Slabs, ook 18, het vuil blonde hare en dra size 12 skoene, tweedehands. Sy oë sag en trots. Juba, Mario, Slabs en Monty, beste vriende sedert kleintyd. Titelkaart, Reisigers.